Ek dink as ons nou in hierdie tyd so bietjie die beeld van die ballingskaptyd in Israël se geskiedenis vir onsself kan indink, dan gaan ons baie meer verstaan van waar hulle gegaan het destyds. Jy sien, die ballingskaptyd was mos nou hierdie onseker tyd. Hulle is weggevoer uit alles wat vir hulle vas en seker was. Jerusalem was hulle anker gewees. Die tempel was die teken dat daar nooit iets met hulle sal gebeur nie. Maar hoor jy, die tempel, nie God nie, die tempel, maar dit was vir hulle die vastigheid, die sekerheid. En toe kom die ballingskap. En hulle word weggevoer en die laaste prentjie wat hulle van Jerusalem en van die tempel het, is waarskynlik hierdie vlamme wat so in die lug opgaan en hoe die mure in mekaar tuimel en is hierdie aaklige, verwoestende prentjie. En nou sit hulle in ballingskap en hulle kyk vooruit en hulle sê, ons het nie 'n idee wat lê vir ons in die toekoms voor nie. Ek het die idee, daar soveel vrees gewees en angs gewees en onsekerheid gewees, dat het amper onuitspreeklik is. Nou Jesaja 40 is die eerste hoofstuk wat aan die volk geskryf word, reeds in die tyd toe hulle reeds in ballingskap was. Nou wonder ek, wat sou die eerste woorde gewees het, wat jy vir hulle wou sê, as jy vir hulle iets kon sê? Onthou, hulle is daar omdat hulle gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Wat sou jy vir hulle gesê het? Miskien iets soos, ek het julle mos gesê, julle het na moeilikheid gesoek, julle het moeilikheid gekry. Wat is die eerste woorde wat God vir hulle deur die skrywer van Jesaja sê? Hoor hierso, Jesaja 40 vers 1. Die uitkoms is hier. Die uitkoms is hier. En dan gaan hy nou aan met die gedeelte. Maar die eerste woorde is om te sê, die uitkoms is hier. Nou gaan ons mekaar sê, ons verstaan nie. Dis hierdie chaos tyd, hierdie die mekaar tyd. Hoe kan die Here die eerste woorde sê, hy julle, die uitkoms is hier. Ek dink hulle sou vir die Here gesê, Here, kyk waar is ons, kyk die moeilikheid waar ons is. Is dit dalk hoe jy ook voel? Kyk waar is ons, ons praat oor die Here en so baie boodskapies en is wonderlik en nou wil julle sê, Jesaja 40 vers 1, die uitkoms is hier. Hoe werk dit? Luister net 'n bietjie verder in Jesaja 40. Hoekom die Here sê, die uitkoms is hier? Jesaja 40 vers 11 vers 10 eintlik. Die Here God kom, hy is die magtige, hy regeer in vers 11. Soos 'n herder versorg hy sy kudde. Die lammets maak hy bymekaar in sy arms en hy dra hulle teen sy bors. Hy sorg vir die lammeroeie. Julle, dit is hoekom ek en jy 'n toekoms het. Dit is hoekom ek en jy met vreugde en met hoop vooruit kan kyk. Nie omdat ons lewe uitgesorteer is nie, nie omdat ons weet hoe gaan 2021 lyk nie, nie omdat ons weet presies hoe gaan alles weer in plek val nie. Ons het nie 'n klou nie, maar wat ons vir mekaar kan sê, die uitkoms is hier, want God tel ons op en hy dra ons teen sy bors. En gaan dink net 'n bietjie, gaan lees weer 'n bietjie die gedeelte. Daar sê hy, die lammertjie stel hy op, hy sorg vir die lammeroeie, ons kan vir mekaar sê, hy sorg vir sy kudde op die manier wat hulle nodig het. Die Here weet waar jy nou is, hy weet waar jy nou gaan en dit is daar, presies daar, wat hy vir jou optel en vir jou gee wat jy nodig het, so dat jy ook kan sê, die uitkoms is hier. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede.